Willie Botha, hierdie jaar is dit Masters. Nie net Masters nie, senior. Ek is die Master Senior. Champion en ek is die SA 80 kg champion 5 years running. Alright, sê gou vir my vandag sterkste hand, sterkste gewrig. Die kombinasie, wie sou jy sê is dit? Sterkste hand en sterkste gewrig, Johan van der Never. Sterkste bicep, Sterkste biceps en triceps, Jacques Geel en Harry Willem Lourens. There's no two ways about that. Beste armdrukker. Ek praat van allround armdrukker hier. Ja. Twee ouens, Gert Skeepers en Terrence Opperman. En baie nuwe upcoming ouens wat vandag bloody goed gedruk het. Ja. Sê vir my die kompetisie, die Graceland kompetisie is dit is soos die man gesê, dit word geag as die grootste, die belangrikste kompetisie in Suid-Afrikaanse. Dif, ja, dis die kompetisie wat die langste hardloop, maar ek is nie happy met die ondersteuning wat hierso die gees hierso, hier's nie 'n armdruk gees nie. Dit voel vir my funeral. Ekskuus. Regtig. Ons almal ry van Pretoria af om hier te kom deelneem. Gaan nie oor die prysgeld nie. Dis 'n groot venue. Ek bedoel, dis 'n casino. Dit is as jy gaan kyk na die beligting, die staging, die big screen, al daai goed. Dis 'n groot venue. Maar hier's die gees mense. van armdrukkers hier hierso nie. Ek dink 'n ou kan beter daaraan doen, maar dit is in my oë ook end of story the most prestigious competition in Prestigious is die woord, ja. Miskien het dit te doen met die kommentator wat nie die crowd 'n bietjie aanjaag nie, kan dit miskien dit wees? Maybe daai ou wat daar so staan, Hy's baie goed. Hy is die ou wat armdruk. Hy het die grootste kompetisie in Suid-Afrika, die Caesars Challenge. 2001, R50 000 eerste prys. Armando Tway gewen. En dit was sy brainwave gewees en hy het hom gehost en dit was 'n moerse event gewees. As jy vat die kompetisie daar, die beligting, hulle het girls opgehaal wat die ouens opgevat het elke ronde met hulle eie musiek. In ander woorde, Thunderstruck of Eye of the Tiger wat Hulle eie keuse. Hulle het bouncers gehad wat om die tafel gestaan het, ouens met sulke arms. Daar was nog nooit ooit weer in Suid-Afrika so, soos ek vir jou sê, internasionale standaard toernooi gewees nie. En ons sal met dit optel. Ons sal met die vibe, ons sal die crowd hier moet kry, want dit vir my voel soos 'n funeral vandag gevoel. Dis hy, Maar dis hy. die armdruk hier was fucking awesome. Klaar. Jou kompetisie is nogal redelik up to scratch. Man, my met die musiek tussenin my en die kompetisie crowds. probeer ek, omdat ek oorsee deelgeneem het en gaan leer het daai kant. Ou het 'n groot event wat hy wil aanbied. My venue is 'n nice venue, Marula Hotel en so aan. Maar ons moet groter maak. Ons moet die casinos en die goed betrek om en hierdie wow op te sit. Maar ons sal moet international ouens hierso kry om genuine die crowds te trek en alles, want dis waaroor dit gaan vir hierdie plek. Hulle moet geld maak. En jy kan dit net maak uit crowds en so aan. Miskien jou vriend Ron Bath. Ron Bath, Ek bedoel, moet ek hierso kry. Ons julle het het lekker 'n klomp geklik ouens wat daar. met my bevestig het, toe ons in Manchester op die wêreldkampioenskappe was. Het 'n Ron Bath het gesê hy sal baie graag Suid-Afrika toe wil kom. Travis Badger, John Brzenk en so en al daai ouens. Ons kan al daai ouens hierso kry, maar ons sal 'n wow moet opsit, ons sal met prysgeld hê en ons sal die venues moet hê. Hierdie venue is awesome. Ek bedoel, my pel, kyk hierdie plek se staging, sy beligting, die hele vibe. Maar ek bedoel, jy moet 'n vibe op die ding sit, my man. Dis hy. Hierdie is nie 'n rolbal tournament nie. Dis twee van die sterkste ouens wat in Suid-Afrika wat mekaar aanvat op die armdruktafel. En daar's 'n adrenaline en alles en jy moet 'n wow op dit sit. Ja. Dis hy, dis hy. Sê gou vir my Bulgarië hierdie jaar. Of Hongarye, dis Bulgarië. Bulgarye, Bulgarye. Wêreldkampioenskappe eerste week in Oktober. Ek weet nie of hy so groot gaan wees soos Manchester nie, maar hy gaan baie groot wees. Manchester was daar 1400 deelnemers gewees. Ek glo hy gaan baie groot wees omdat dit Europees is en jou Dis meeste hy. armdrukkers is van Engeland reg oor Europa tot in Rusland en so aan. Obviously buite Europa is dit Amerika, Kanada en Suid-Afrika en Argentinië. Dis hy. Basies die outsiders is, nee. Maar die res armdrukkers maar Oosblokland kompetisie, Europese kompetisie. Sê gou vir my, gaan jy hierdie jaar Worlds toe? Man, as die sponsorship reg kom, ek voel ek is reg. Ek het verlede jaar teen die nommer 2, ek dink jy het daai match gesien. Ek het teen die nommer 2 in die wêreld verloor. Ek het hom in 2004 uitgeskakel. Dit het my bietjie flou gemaak. Ek het 9de gekom. Ek is baie happy op wat ek bereik het. Sê net vir my sy naam. Wat is sy naam? Silvio Bok. Silvio Bok. Hy was 4 jaar in 'n ry nommer 2. Ek het hom so vasgetrap en hy my dat ek 9de gekom het en hy 8ste gekom het hierdie jaar. Sy woord aan jou was: Jy het hom, Billy, you've broken me. Ek het dit op video. Hy sê we've taken each other out. Ek het daarna teen Salman Kati van Engeland, 'n swart man met ongelooflike handgreep. Hy was beter as ek. Ek voel ek is sterk genoeg. Miskien nog nie experienced genoeg nie, maar sterk genoeg om wêreldkampioen te wees in die masters klas, 80 kg. Maar as ek borgskap het, gaan ek hierdie jaar. Maar my droom is om my seun daar te kry. My seun De Wet Botha, hy is nou 73 kg. Hy het my nou so 2 weke terug vir 1500 mense het hy my 2-1 gewen. Hy druk hierdie jaar vir die eerste keer te my. Ek is 5 jaar SA kampioen undefeated. So dit is vir my 'n passion, is 'n droom en is 'n ongelooflike gevoel. Ja, my seun gaan my nie net wen op SA's nie, maar ek dink ek het moeilikheid. Ja. Alright, laastens, sê gou vir my die teorie dat 'n armdrukker sterk eintlik sy armdrukkrag kry na 40. Wat is jou opinie daaroor? Man, dit kan waar wees, maar dan moet daai armdrukker alreeds jare soos 'n Ron Bath. Ja. Soos wie is nog bo 40 van ons? John Brzenk. John Brzenk, I mean. Obviously. Ja, daar's top armdrukkers, maar daai ouens, hulle het nie begin oefen op 38. Ja. Ek het te laat begin korrek oefen. Die laities wat van nou af oefen en as hulle hier 35, 40 staan, dan gaan awesome sterk wees. So as hulle arms het hou. Die persepsie is daar en is waar. Ja. Ek dink dan is hy op jou sterkste. Ja. Maar jy moet nog steeds van so vroeg af as moontlik af. Dis dit armdruk doen, ja. Alright, my opinie is okay. As jy 35 begin, dan begin jy met 'n vars arm ten minste. Ja. Dan moet jy net harder train as die ander manne. Ek het gesê meer in sit. Ek en my seun oefen saam. Ja. Ek moet soveel harder oefen. Hy het soveel meer stamina as ek. Presies. Dit is ongelooflik. Ons doen presies dieselfde oefenprogram. Hy word sterker. Hy is baie fikser as ek aan die einde van die dag. Hy is sterker as ek nadat ons dieselfde bloody weights geoefen het. So ja, jy kyk onthou 'n laaitjie van 17, 18, 19, 20 het kry gratis steroids my pel. Dis growth hormoon wat liewe Jesus vir jou. Daar's hy. Dit is jou groeihormone. Dit is jy is in groeifase en as jy dan die korrekte oefeninge doen, dan then you're doing the right thing. Alright. Willie Botha. Daar's hy, Dif. Sy baie dankie. Lekker, dankie.